Goeiemôre gemeente. Hartlik welkom saam met ons vanmôre by hierdie baie besondere diens waar ons bevoorreg is om ook die sakrament van die doop te kan bedien aan Hanno, die seentjie van Hendrik en Annika Burger. Ons sê welkom aan al die familie ook vanmôre. Dit is 'n baie besondere geleentheid. En mag die Here ons saam wees vanmôre seën. Ons is in Oktober maand. Jy het nou al by verskeie geleenthede gehoor dat die hervorming 500 jaar gelede plaasgevind het toe Martin Luther sy 95 stellings aan die kerkdeur van Wittenberg in Duitsland vasgespijker het, waar die kerk
van die Romeinse kerk weggebreek het, die reformatie, en waar ons duidelik gesê het waar ons glo het, waar ons praat van die solas, ons word gered uit genade, ons vestig ons hoop net op Jesus, en die woord is vir ons ontsettend belangrik. So jy gaan nou vanoggend in die prediking gaan jy ietsie hoor oor genade, sola gratia, genade alleen. En mag die Here ons ook in Oktober, wanneer ons terugdink aan dit wat 500 jaar gelede gebeur het, mag hy ons ook ryklik seën. Ons sluit Oktober maand af met ons hervormingsfees, ek dink dis die 29ste Oktober, waar ons 'n gesamentlike diens het by Soutpansberg, gemeente saam met die gereformeerde kerk, ons en Soutpansberg, by Soutpansberg gemeente. So, jy moet dit nou al gaan merk, ons sal dit elke Sondag vir die sê, hier gaan nie 'n diens hier wees nie, maar ons kom almal saam by Soutpansberg gemeente. Kom ons word 'n paar oomblikke stil, en ons word bewus van die Here se teenwoordigheid, en dan begin ons met ons toetredingslied, Kom ons Skeppergees. Kom ons word stil.
God het Jesus tot die hoogste eer verhef en hom die naam gegee wat bo elke naam is, sodat in die naam van Jesus elkeen wat in die hemel en op die aarde en onder die aarde is, die knie sou buig en elke tong sou erken, Jesus Christus is Here, tot eer van God die Vader. Genade, barmhartigheid en vrede vir julle, van God ons Vader, hy is die een wat vir ons sorg, van Jesus Christus die Here, hy het waarlik opgestaan, en van die Heilige Gees, hy leef in ons. Amen. Ons staan vir 2 lofliedere, ons begin met lied 215, besing die lof van Jesus saam. Amen.
Kom ons luister na die wil van God vir ons lewe. Uit Filippense 2, aangesien julle die troos in Christus ondervind het, die aansporing deur die liefde, die gemeenskap deur die Gees, die innige meegevoel en meelewing, maak dan nou my blydskap volkome, deur eensgesindheid, een in liefde, een van hart, een in strewe. Moet niks uit selfsug of eersug doen nie, maar in nederigheid moet die een die ander hoër ag as homself. Julle moenie net elkeen aan sy eie belange dink nie, maar ook aan die van ander. Dieselfde gesindheid moet in julle wees, wat daar ook in Christus Jesus was. Dieselfde gesindheid moet in julle wees, wat daar ook in Christus Jesus was. Terwyl jy so bly sit, lied 4-5 na. God het in die Ou Testament 'n ooreenkoms met Abraham aangegaan. Ons noem dit 'n verbond. Die verbond kan vergelyk word met 'n testament, waarin God al sy gawes tot sy kinders se beskikking stel. By die doop bevestig God dat ons en ons kinders in hierdie testament ingesluit is. Ons en ons kinders word verseker dat God ook ons God is. En dit beteken dat hy ons Vader is, wat vir ons liefhet en wat vir ons sorg. Dit beteken dat Jesus Christus ons verlosser is. En dit beteken dat die Heilige Gees in ons woon, van ons nuwe mense maak en ons lei. Geen mens kan hierdie gawes van God verdien nie. Want ons sonde waarmee ons gebore word, veroorsaak dat ons die dood verdien. Maar Jesus het egter die straf en sonde op hom geneem en aan die kruis in ons plek gesterf. En daarom kan God nou die ewige lewe as geskenk vir ons aanbied. Ons kinders is ook hierby ingesluit.
al verstaan hulle nog niks hiervan nie. Die betekenis van die doop kan baie maklik verkeerd verstaan word. Dit is nie net 'n mooi gewoonte wat ons ter wille van ander mense onderhou nie. Dit is ook nie 'n bygelowige handeling waardeur ons teen gevaar en ongeluk beskerm word nie. Dis ook nie die geleentheid waar kinders hulle name kry. Dit gaan by die doop oor God wat hom met sy liefde aan mense verbind. Ek vra dat Hendrik en Annika asseblief na vore sal kom. Hendrik en Annika, voordat die doop aan nou bedien word, kry julle die geleentheid om aan die hand van die volgende vraag julle geloof te bely. Glo julle in God die Vader wat julle versorg, bewaar en liefhet? Glo julle in Jesus Christus wat vir julle sonde aan die kruis gesterf het? Glo julle in die Heilige Gees wat in julle woon en wat julle rig en lei om volgens die wil van God te lewe? Bely julle dat toe dan ons kinders as sondaars in die wêreld gekom het en daarom onder die oordeel van God staan, hulle nogtans in Christus aan God behoort en daarom as lidmate van sy gemeente gedoop moet word? Wat antwoord jy? Kyk hoe jy die sien. Anne Burger, ek doop jou in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Die doop wat ons sopas bedien het, bevestig aan ons God se genade en God se liefde. Dit maak ons en ons kinders bewus van die vaste grond waarop ons geloof berus. En daarom kry julle as ouers ook die geleentheid om op God se genade te antwoord deur die volgende te beloof. Beloof julle om hierdie seentjie, soos wat hy groter word, oor die betekenis en eise van die genadeverbond in te lig. Beloof julle, Hendrik en Annika, om vir hom 'n voorbeeld te wees van geloof en gehoorsaamheid. En beloof julle om hom te help om God se beloftes sy eie te maak. Wat praat? Gemeente, deur die doop het hierdie seentjie aan Burger deel van Stad op die Berg gemeente geword. En daarom het elkeen van ons ook die verantwoordelikheid om deur gebed en voorbeeld hierdie seentjie en sy ouers te help en te ondersteun. En beloof julle as gemeente om hierdie verantwoordelikheid na te kom, dat hierdie seentjie ook die Here kan leer ken, liefkry en dien en groot word tot sy eer. Wat antwoord julle as gemeente? Ja. Anne se ouers het vir hom 'n gebed geskryf en wat voor in sy Bybel geplak is, wat hy vandag kry as 'n aandenking van Stad op die Berg gemeente, saam met sy doopseël. Anu, ons roep jou gees tot aandag in die naam van Jesus Christus. Anu, jy is 'n volmaakte skepping van God. Hy het oor alles van jou nagedink. Dit wat Psalm 139 sê. Hy het elke molekule van jou menswees beplan en hy verheug hom oor jou.
Jy is 'n spesiale mens met baie spesifieke talente en gawes. Ons waardeer jou vir die geskenk van God wat jy in ons lewens is. Papa en mamma het jou innig lief. Jy is kosbaar. Papa en mamma sien jou met die diepe wete dat jy aanvaar word vir wie jy is en dat jy 'n spesifieke taak het waarmee die Here jou toevertrou. Aan papa en mamma bid dat God se genade en vrede oorvloedig in jou lewe sal wees en dat jou leefwyse die Here sal verheerlik. Amen. Kom ons gee hande klap vir hierdie nuwe lidmaat. Gemeente, die Here roep ons op, nadat ons ook hierdie sakrament van die doop opnuut ervaar het. Julle moet julle met eerbied en ontzag daarop toelê om as verloste mense te lewe. Want dit is God wat julle gewillig en bekwaam maak om sy wil uit te voer. Kom ons doen dit deur saam te sing terwyl ons so bly sit, lied 308, neem my lewe, laat dit Heer. Van ons geloof. Ek glo in Jesus Christus, die Woord wat mens geword het. Hy is die Lam van God wat die sonde van die wêreld wegneem. Hy is die brood wat lewe gee. Hy is die lig vir die wêreld. Hy is die goeie herder. Hy is die opstaan van die lewe. Hy is die weg, die waarheid en die lewe. Hy is die ware donderstop. Hemelse Vader, God van onmeetlike liefde en genade,
Ons staan vanmôre voor U as sondaars, wat niks anders as die dood verdien nie. En deur U genade word ons wonderbaarlik gered. Here, daarom kniel ons vanmôre in dankbaarheid en matelose verwondering oor die wonder van U goedheid en U guns. Here, ons weet dat waar U ons ook al heen wil lei, U genade ons sal beskerm. Tussen hierdie aardse bestaan en ons verblyf in die hemel, sal elke minuut van ons lewe 60 sekondes van U genade wees. Here, ons bely vanoggend met droefheid dat ons nie is wat ons moet wees nie. En ook nie wat ons begeer om te wees of hoop om te wees nie. Maar deur U genade kan ons word wat U wil hê dat ons moet wees. Here, ons weet dat U ons sonde uit genade en om Christus Jesus wil vergewe. Maar Here, bewaar ons daarvan dat ons U genade sal misbruik. Omdat ons dink dat U genade goedkoop is. Here Jesus, U het duur betaal vir ons verlossing. Laat ons lewe in gehoorsaamheid aan U wil. O Heilige Gees van God, lei ons om ten volle die omvang van U genade te begryp en God sonder einde daarvoor te dank. Ons Vader God, ons stroetel U belofte. My genade is vir jou genoeg. My krag kom juis tot volle werking wanneer jy swak is. Loof die Here, want hy is goed. Aan sy genade is daar geen einde nie. Amen. 2 Korintiërs 8 vanaf vers 1. Ons wil hê dat julle moet weet van die genade wat die gemeentes in Macedonië van God ontvang het. Al was hulle swaar beproef deur verdrukking, hulle blydskap was oorvloedig en al was hulle baie arm, hulle was ryk in hulle oorvloedige vrygewigheid. Ek verseker julle, hulle het na vermoë, ja bo vermoë bygedra. Uit eie beweging het hulle by ons daarop aangedring om te mag deel in die liefdeswerk van hulpverlening aan die gelowiges in Judea. Dit was meer as wat ons verwag het, want eers het hulle self aan die Here gegee en toe aan ons. Dit is soos God dit wil. Daarom het ons vir Titus versoek om hierdie liefdeswerk waarmee hy vroeër by julle begin het, nou ook te voltooi. Aangesien julle alles in oorvloed het, geloof, die gawe om julle woord te doen, kennis van God, onbeperkte ywer en ons liefde vir julle, wees dan ook in hierdie liefdeswerk oorvloedig. Ek gee nie 'n opdrag nie, maar ek wys julle op die ywer van ander, om daardeur die opregtheid van julle liefde te toets. Julle ken die genade van ons Here Jesus Christus. Hoewel hy ryk was, het hy ter wille van julle arm geword, sodat julle deur sy armoede ryk kon word. Nou wil ek julle net raad gee om julle te help. Julle was verlede jaar nie alleen die eerste wat iets gedoen het nie, maar julle was ook die eerste wat gewillig was om iets te doen. Maak die werk nou ook klaar. Die ywer om uit julle beskikbare middele die insameling af te handel, moet net so groot wees as die gewilligheid waarmee julle dit begin het. As die goeie wil daar is en iemand gee volgens wat hy het, neem God die gawe aan. Hy verwag nie van hom wat hy nie het nie. Ek bedoel nie dat julle gebrek moet ly om ander te kan help nie.
maar sodat daar ewewig sal wees, moet julle wat nou oorvloed het, die help wat gebrek ly. Dan, as hulle weer oorvloed het en julle gebrek ly, dan hulle julle weer help, en so kom daar ewewig. Daar staan ook geskrywe, die met baie, het nie te veel gehad nie, die met 'n bietjie, nie te min nie. Tot sover ons saam lees. Genoeg. Genoeg is genade. Genoeg is genade. Vriende, die probleem vir die gelowiges, aan wie Paulus hier skryf, die probleem wat telkens opgeduik het in die vroeë kerk, was dat gelowiges, die volgelinge van Jesus, of soos die kerk in daardie dae genoem is, die mense van die weg van Jesus. Die probleem was dat hulle keer op keer vergeet het wie hulle is. Hoekom het hulle dit vergeet? Die suigkrag van die politieke en die ekonomiese en die sosiale situasie waarin hulle geleef het in daardie tyd, was so sterk gewees, dat die mense van die weg dikwels vergeet het dat hulle mense van die weg is. En dan moes die apostels hulle keer op keer weer daaraan herinner. En dit is wat Paulus doen in 2 Korintiërs 8. Die politieke situasie het heeltyd vir die gelowiges 'n ander storie vertel. Die politieke situasie het vir hulle gesê, die keiser is die Here. En enige iemand wat nie gesê dat die keiser die Here is, nie kon doodgemaak word. Maar Jesus is die Here. Heeltyd moes die apostels soos Paulus die kerk herinner, die keiser is nie die Here nie. Jesus is die Here. Jesus het opgestaan uit die dood. Hy is opgeneem in die hemel. En Jesus regeer nou oor hemel en aarde, oor al die mense. En hy is groter en sterker, en magtiger en kragtiger, as al die maghebbers en regeerders van hierdie wêreld. Hy het die laaste sê. Paulus moes die gedooptes die heeltyd daaraan herinner, dat Jesus die Here is oor hulle lewe, en nie die keiser nie. Hy het die laaste sê, nie die keiser nie. En hy sal oorwin. Die keiser kan maak wat hy wil. Hy kan hulle selfs doodmaak. Maar Jesus wat alle magte en kragte oorwin het, wat ook die dood oorwin het, hy regeer vir ewig. En hy sal uiteindelik die finale oorwinning behaal. En daarom, vriende, niemand anders is sê oor jou en my lewe as Jesus Christus die Here nie. Die tweede situasie wat 'n baie sterk suigkrag op die gelowiges se lewe uitgeoefen het, en wat gemaak het dat hulle dikwels vergeet het wie hulle is, was die ekonomiese situasie van daardie tyd. En dit is waarvan ons lees hier in 2 Korintiërs 8. Daar was ryk en arm gelowiges in die gemeente. Daar was gelowiges wat ryker was, en daar was gelowiges wat armer was. En wanneer die gelowiges dan saamgekom het om nagmaal te vier, dan het die ryker gelowiges hulle self dik geëet aan hulle oorvloed kos wat hulle gebring het, terwyl die armer gelowiges honger gely het. Of dit het gebeur dat party wel gelowiges of gemeentes wat wel was,
anders opgetree het as gemeentes wat swaar gekry of gesukkel het. En nou kom Paulus en hy sê, maar dit kan nie so werk nie. Julle vergeet wie julle is. Julle vergeet dat julle gedooptes is. Julle lewe word nou nie meer beheer deur die ekonomiese stelsels van hierdie wêreld nie, want Christus Jesus het julle vrygekoop. Hulle vergeet dat hulle 'n nuwe gemeenskap is. God se mannavolk. 'n Gemeenskap van genoeg en genade. Mense van die weg, mense wat op 'n nuwe manier leef. Mense wat 'n voorbeeld is van hoe God se nuwe wêreld eendag gaan lyk. Waar daar oorgenoeg vir almal gaan wees by die bruilofsmaaltyd van die Lam. Ons lees dieselfde in Jakobus, waar Jakobus met gelowiges raas, omdat hulle vir ryk mense die voorste plekke in die kerk gee, en hierdie ryk mense met agting en respek hanteer, maar die ander gelowiges word sommer gesê om daar agter in die hoek te gaan sit, en hulle word eintlik geïgnoreer, asof hulle nie belangrik is nie. So wat sê ons, julle wat vanmôre in die hoeke sit, julle is belangrik. Julle sit daar uit eie keuse uit. Die doop sê dat die kategorieë van die ekonomie geld nie meer van ons nie. Ons is God se mannavolk. Die nuwe gemeenskap van genoeg en genade. Ons is die mense wat leef vanuit God se ekonomie van oorvloed, waarin daar genoeg is vir almal. As ons net sal onthou wie ons is, en onthou om te deel. Die derde situasie, wat 'n baie sterk suigkrag op die kerk van daardie tyd uitgeoefen het, was die sosiale omstandighede. Die kerk het gereeld vergeet dat hulle 'n nuwe gemeenskap is, waarin almal gelyk is, en almal deel is van God se liggaam, want hulle het nog aan mekaar ook in die kerk gedink, volgens die kategorieë van die samelewing. Maar die doop maak gelyke lede. Alhoewel hulle doop vir hulle gesê dat hulle nou almal gelyke lede is van die liggaam van Christus, en dat hulle almal een is in Christus, het mense nog steeds aan mekaar gedink, volgens die kategorieë van Jood en Griek, en slaaf of vry, of man of vrou. Selfs die apostels het dit vergeet. Keer op keer het hulle vergeet dat daardie kategorieë nie meer geld nie. Want almal is nou gelyke lede van die liggaam van Christus. Selfs die apostels het dit vergeet. Selfs Petrus, die rots op wie Jesus sy kerk gebou het dit een keer vergeet. En daarom lees ons in Galasiërs 2 hoe Paulus met Petrus raas voor al die ander gelowiges. Want wat het daar gebeur? Petrus het so lekker saam met die Griekse gelowiges geëet. En toe die Joodse gelowiges daar aankom, wat gedink het dat hulle beter is as die Griekse gelowiges, het Petrus ewe skielik opgestaan en by die Joodse gelowiges gaan sit en wou nie meer met die Griekse gelowiges meng nie. Petrus vergeet wie hy is. En daarom het Paulus met hom geraas. Hy het vergeet dat hy deel is van die liggaam van Christus, waarin almal gelyk is. Vriende, in die samelewing van daardie tyd was daar baie duidelike verdelings tussen verskillende sosiale groepe. Jode en Grieke het nooit in mekaar se huise ingegaan nie. Vir 'n Jood was 'n Griek se huis 'n onrein plek. En daarom was dit 'n oortreding van die wet van Moses om in 'n Griekse huis in te gaan. Mans en vrouens sou ook nooit saam in 'n vertrek vergader nie, of saam geëet,
saam eet of saam gesels nie. Dit is hoekom die mans so dikwels ontstel was as daar vroue by Jesus se voete gesit het. Wanneer hy saam met mense geëet het en met hulle gepraat het. Natuurlik het slawe en vry mense hoegenaamd nie met mekaar gemeng nie. Slawe is nie eers gesien as mense nie. Hulle was gesien as besittings. 'n Slaaf sou nooit met 'n vry mens mag gepraat het nie, behalwe as hy 'n boodskap van sy eienaar oorgedra het. En tog het hierdie mense, Jode en Grieke, mans en vrouens, slawe en vry mense, saam in mekaar se huise by mekaar gekom, saam gebid, saam die Here geloof en geprys, saam geëet, by mekaar geleer, mekaar onderrig en hulle besittings met mekaar gedeel, sodat niemand te veel gehad het en niemand te min. Dit was wat die vroeë kerk so anders gemaak het, so vreemd gemaak het, sodat almal van hulle gepraat het en verbaas was oor die nuwe manier waarop hulle leef. Hierdie mense van die weg wat heeltemal anders leef as die maniere waar die politieke, ekonomiese en sosiale magte en kragte wil hê. Wat sê 2 Korintiërs 8 vanmôre vir 1 Mei? Sien die mens. Sien die mens. As ons na ander mense kyk, broers en susters, dan kyk ons nie na die etikette of die labels wat die samelewing aan hulle hang nie. Maar ons kyk na die mens wat deur God gemaak is. Die mens vir wie Jesus aan die kruis gesterf het. Die mens vir wie die Heilige Gees besondere gawes gegee het om hierdie wêreld mee te dien. En daarom die vraag vir jou en vir my vanmôre, wie is jy? Hoe kyk jy na ander mense? Hoe kyk jy na jouself? Wie of wat dink jy is jy? Glo jy die stories oor jouself wat hierdie wêreld vir jou vertel? Of glo jy wat gedoop is? Glo jy wat die doop vir jou sê? Dat jy in die beeld van God geskape is. Dat jy God se geliefde kind is. Dat God stil tevrede is in sy liefde vir jou. Dat God jubel oor jou. Dat jou doop vir jou sê dat jy aan God behoort deur Jesus Christus. Dat die ou jy gesterf het saam met Christus. En dat jy elke dag lewe met Christus. Glo jy dat die Heilige Gees in jou werk? Dat die Heilige Gees jou unieke gawes gegee het? En dat die Gees jou die krag gee om te leef vir God se liewe wêreld? Dat die Heilige Gees jou oor grense neem en ook 'n hart gee vir ander. Moet nooit vergeet, sê die Here se woord vanmôre vir jou, wie jy is nie. Onthou jou doop. Onthou dat jy en ek nie behoort aan die verhale van die verlede nie. Dat ons nie behoort aan die politieke en ekonomiese en sosiale stories wat mense vir jou vertel en die etikette wat hulle om jou nek en my nek hang nie. Jy en ek het 'n ander verhaal. Onthou dat ons 'n ander storie het. Ons is deel van God se verhaal. Jy is deel van Jesus Christus se verhaal. Jy is deel van die Heilige Gees se verhaal. Jy is deel van die verhaal van wat God besig is
om 'n nuwe wêreld binne in hierdie wêreld te skep. 'n Wêreld waarin ons nie meer etikette dra nie. 'n Wêreld waarin ons almal gelyk is. 'n Wêreld waarin daar genoeg en genade is vir almal. Amen. Hemelse Vader, dankie dat U vanmôre vir ons kom sê dat genoeg genade is. Here, gee vir ons die vermoë om as nuwe mense te gaan lewe. Amen. Kry geleentheid om die Here te eer met te gaan. Here, baie dankie dat genoeg genade is. Dankie dat U vir ons in oorvloed gee, om ook te gee vir hulle wat minder as ons het. Amen. Vriende, elkeen
soutkorrel by die deure ontvang. Daar is ook 'n ander stuk vanmôre, dit is die staat van godsdiens. Ek het daarvoor het ek daarvan uitgedeel, die wat nou by die kamdeure ingekom het. Daar is baie van hulle beskikbaar in die kamdeure as u dit nie gekry het nie. Dit is maar 'n verslag van die gemeente wat die kerkraad beskikbaar gestel het oor dit waarmee ons besig was die afgelope jaar in Stad op die Berg gemeente. So as u wil weet wat doen ons in Stad op die Berg gemeente en ander vra, dan kan u vir hulle die staat van godsdiens gee en dit met hulle deel. So as u nou nog nie gekry het nie, ons gaan dit ook vir die volgende dag Sondag aan die soutkorrel klaar en vir die asseblief 'n stuk by die deure rondom dit. Ons maak bekend die persone wat verkies is tot die kerkraad op die 17 September, Elsa Lou, Sari Schnettler, Johan Hamman en Skaap Kobbert en ook Chris Breitenbach wat as leier uitdiening van die B-wyke verkies is. Ons vra die voorbereiding vir die siek lidmate, die se name ons hier het. En dan sien jy ook 'n saak rondom Abraham Kriel se kredietiefees die 4de November. Ons gemeente of ons ring is verantwoordelik vir die koektafel daar. As u ergens betrokke wil raak of iets wil bydra, dan is u welkom om te skakel met die telefoonnommers en die persone wat daar genoem word. As u vanoggend nuwe intrekkers is in die gemeente, dan vra ons dat u asseblief net 'n draai by die gesinskamers sal maak. En dan sê ons geluk aan almal wat verjaar gedurende die week, mag dit vir u 'n wonderlike nuwe lewensjaar wees. Gemeente, ons gaan afsluit vanmôre met 'n doopherinnering. Ek vra dat ons sal staan en dan doen ons saam die doopherinnering en daarna sluit ons met ons slotlied. Kom ons staan. Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte, uit die plek van slawerny bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Niemand kan vir twee baase tegelyk werk nie. Hy sal of die een minder ag en die ander een hoor, of die een minder oor hê en die ander een afskeep. Jy kan nie God en Mammon dien nie. Julle is vrygekoop en die prys is betaal. Moet daar nie slawe van mense wees nie. Christus het ons vrygemaak om werklik vry te wees. Staan dan vas in hierdie vryheid en moet julle nie weer onder 'n slawejuk laat inwoon nie. Almal wat deur die doop met Christus verenig is, het nou deel van Christus geword. Dit maak nie saak of iemand Jood of Griek, slaaf of vry, man of vrou is, en Christus Jesus is almal een.
en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Kom drink saam met ons 'n koppie tee en koffie. Dis vir almal baie hartlik welkom. Daar's nie tee. Alles is reg, nie net koffie. Ek het melk in die melk in die kantoor.